Ja, die ouwens is committed. Ek moet sê, ek het sien die man het gewerk in die vakantie van hulle. Maar ons speel oor 2 weke ons eerste warm-up games, ons moet regwees vir die Gold Cup. Ja nee, definitief, ek moet sê, die manne is losser en goed wat ons gedoen, wat ons nog nooit gedoen het nie. Maar ons kon het op die veld ook voel, het ons baie gehelp, so ja. Ja, een beetje meer aandag aan elke ou en ek dink jy leer ook een paar ouwens ken, met die nie altyd mee mengie, so die span leer mekaar beter ken, so ek dink is een goeie ding. Ja, is laat die weird, ek moet sê, ons in laas jaar die tyd mekaar hier erg geken nie en ek kan sien die manne ken mekaar, soos is klaar stappie. Boe laas jaar, moet ons mekaar al beter ken en vertrou. Yes, het was hier ons mikpuntie, maar ons het het vroeger bereik, so ek sien uit wat hierdie jaar gaan gebeur. Ek denk, ons kan net voorin te gaan. Ek sal so sê, soos ek sê, na die Gold Cup moet ons in elk geval weer voorberei. Ons wil weer Gold Cup toe gaan, so ons moet nie gaan slap, so ons moet nog baie werk wat voorlê na die Gold Cup.